Wat maak jy, man? Ag man, hierdie is simpel slot man. Ek probeer hom oopmaak, maar die ding wil nie regtig wil nie werk nie. Ja? En weet jy wat? Eintlik, nou laat jy my sien. Eintlik is dit 'n simbool van my geestelike lewe. Nou ek voel of dit dood is. Dit voel nie asof ek 'n volgeling van Jesus is nie. Gerry, ek dink dat jou probleem lê daarin. Jy is nie 'n volgeling nie, jy's 'n fan van Jesus, man. Maar kom ons praat 'n bietjie daaroor. Ja, maar weet jy, om 'n fan te wees is vreeslik maklik. Dit is vreeslik maklik om 'n fan te wees. Jy kan baie maklik praat oor dit wat jou held gedoen het en alles maak. Kyk jy rugby, Gerry? Ja, smaller rugby. Watter span skree jy? Ek is 'n Bloubil natuurlik. Ja, Ek meen jy kan dit sien aan my. Ja, nee, ek is ook 'n Bloubil, maar ek wil net nie aangetrek daarvoor nie. Maar weet jy, as jy 'n Bloubil is, as jy 'n fan van die Bloubulle is, dan gaan jy net vir die Bloubulle wat hulle verkeerd doen en wat hulle reg doen, gaan jy alles oor praat. Ja. Maar 'n volgeling van Jesus is nie 'n fan nie. Hy kan nie 'n fan wees nie. 'n Volgeling is iets anders, want Jesus vra so baie van ons in die lewe. Ons kan nie anders en daar gee hy vir ons ander sleutels in die lewe. Maar kyk, jy sê nou vir my, jy weet, ek sê vir jou ek het 'n probleem met my geestelike lewe. Nou sê jy vir my dat ek nog meer moet leer en nog meer moet weet van Jesus. Ek wil jy maak dit nog moeiliker vir my. Ja, Gerry, maar weet jy, dit ding kom daarmee af. Waar lê Jesus in jou prioriteitslewe? Waar pas hy in? Weet jy, Jesus kom daar in Matteus 14 vers 26 en dan gee vir ons 'n lysie van goed wat tussen ons en hom kan kom staan. In ons moderne tyd kan sport en televisie en rekenaar en alle ander goed kan ook tussen ons en hom kom staan. Dis baie waar. 'n Volgeling van hom is Jesus is die eerste prioriteit in jou lewe. Maar daai prioriteite moet ook nie verander in jou lewe nie. Dis die groot probleem wat by baie van ons as mense kom, is dat ons op 'n Sondag is ons eerste prioriteit om Jesus te dien, God te dien en dan is dit wonderlik om 'n geestelike lewe te hê en alles. Maar as Maandag kom en die besigheid kom en al die ander werksaamhede kom en die mense begin rondom jou dinge doen, dan is ons nie meer, dan is hy nie meer die eerste prioriteit nie. Hy moet daai eerste prioriteit dwars deur my lewe wees. Dis Gerry, ek kan net vir jou kom vra en as ek sien jy sê jy slukkel met die sleutel, maar jy slukkel ook met jou geestelike lewe. Dan is die groot probleem daarmee is dat jy 'n fan van Jesus is en not 'n follower van hom. Jy moet kyk na hierdie klippie van my wat ek vir jou van die video snit het oor follower, dat die kruis van Jesus maak daai hoogste prioriteit in jou lewe. Kom ons kyk na hierdie video klip. Sometimes in an effort to get as many people as possible to follow Jesus, I have, with good intentions, made following him sound as attractive, as appealing as possible. And so I've talked a lot about the unconditional joy, the peace that passes understanding, the grace and mercy that frees us from all of our guilt and shame. And those things are true and they are beautiful and they should be spoken of often. But I've realized that I have been guilty of selling Jesus. Of emphasizing only the parts about Jesus that I thought people would like. Imagine it this way. Imagine if my oldest daughter grows up and goes to college, and after a number of years isn't married, but she really wants to be. And so I decide to help the process along. And I take out an ad in the newspaper and I put up a billboard sign and print up t-shirts begging someone to come and choose her. I mean, wouldn't that cheapen who she is? Wouldn't that make it seem like they were doing her a favor? I would never do that. If you want to come and get to know her, you better come with everything you've got, or I'll send you packing. And I'm sorry if I've ever cheapened Jesus, if I've ever made it sound like we're doing him a favor by choosing to follow. When Jesus invited people to follow him, it wasn't a sales pitch where he emphasized all the positives and skipped over anything that might come off as negative or unappealing. In Luke 9:23, he said, if anyone would come after me, he must deny himself, take up his cross, and follow me.
Now, for us, I suppose the idea of taking up a cross might sound poetic. After all, we hang them on our walls as decorations. We wear them as pieces of jewelry. But for those living in the first century, the idea of taking up a cross, nothing could have been more repulsive. And so really, it's the cross that separates fans from followers. No fan would ever choose to take up a cross. Anders dis aangrypend. Wat daai man gedoen het, is hy die waarheid rondom die verskil van 'n net bewonder, net 'n fan wees en regtig op die speelveld kom en Jesus eerste prioriteit in my lewe maak, het hy pragtig vasgevat. En dit kan ons dan wees wat ek die sleutel gaan kry om te kan oopsluit en te kan aangaan en te kan groei in my geestelike lewe. Mag julle, terwyl julle nou saam met mekaar gesels, lekker praat oor hierdie sleutel wat dit vir julle gaan oopsluit om nader aan Jesus te kom en al meer soos hy te word en hom te volg in sy voetspore. Kan ek vir julle bid? Hemelse Heer, dankie dat ons weet dat U elke opdrag wat U vir ons gegee het, self uitgevoer het, tree vir tree voor ons uitgeloop het. En Here, ons wil vir U as die eerste prioriteit, as die een wat die Here in ons lewe is, navolg. Seën ons, Here, seën ons almal wat nou in hierdie gesprek deelneem, dat ons prakties vir mekaar op hierdie pad kan begelei. In Jesus se naam. Amen. Seën vir julle.